Lang, lang geleden was daar drie Joodse jongmannen, heel waarschijnlijk in die ouderdomsgroep van so tussen 18 en 20 jaar. Toen Jeruzalem in 587 voor Christus door die machtige leers van Babylon verslaan is, is hier die drie jongmannen samen met duisende andere landgenoten als slaven en kettings naar die noorden toe weggevoer. Hulle was op die stadium heel waarschijnlijk tjokkerkies van 10, 11 jaar oud. Maar soos die tijd aangestap het in Babylon en hulle daar geblei het, het die drie oukies dit recht gekry om een merk te maken en daar die bepaalde samenleving het hulle opgewerk. Soveel so dat hulle later, sê die Bijbel, in die administratieve kantoren van die landse regering aangestel is. Nou, dit wil gedoen wees. Nou, in 634 voor Christus sterf Nebopolassar, die koning van Babylon, en wordt sy troon door sy seun Nebukadneser oorgeneem. Die Bijbel sê op een dag besluit Nebukadneser, hy wil iets doen. So hy roep al sy vakmannen bij elkaar en geef hulle opdracht om in die vallei van Dura een beeld op te rig. Die beeld was 30 meter hoog en 3 meter breed. So jy kan jou voorstel wat een enorme stuk afbeelding was dit geweest. Waarschijnlijk van hout gemaakt en met een dun laagje goud oorgetrek. So jy kon om kilometers ver zien blink wanneer die zon geskyn het. Toe vaardig die koningse kantoor een decreet of een bevel uit wat allemaal in die land verplug om voor die beeld te buig. Mensen praat van beeldenverering, maar dit is niet rechtig beeldenverering nie. Ik denk baie mense in die kerk verstaan nie die beelden in die Oud Testament of die beelden in die antieke godsdiensten nie. Alle godsdiensten in die antieke tyd het beelden gehad, voor wie hulle gekniel het of gebuig het. En hulle het nie die beeld aanbid nie, maar dit waarvoor die beeld gestaan het, die afbeelding daarvan. Misschien Apollo, in die geval heel waarschijnlijk die afgod Marduk. En vandaag natuurlijk in 2016 aanbid mense nie meer beelden nie, maar baie mense buig voor baie beelden in die wereld. Baie mense buig voor geld, voor mammon. Baie mense buig voor die politieke god, voor mag, voor plezier. Mense buig maar nog steeds voor beelden. So dus wanneer een sekere orkest in die land begin speel het, en die klanke is gehoor, sê die Bijbel moest klein en groot, alles los waarmee hulle bezig was en het eerbetoon op die grond kniel. Mensen wat geweier het om dit doen is onmiddellijk in een brandende vuuroond van 100 graden Celsius gegooid. Nou nergens in Daniel 3 lees ik dat het wel plaasgevind het nie. Ek moet dus vanmorgen aanvaar dat daar niet een enkele ziel in Babylon was wat het in daardie tijd gewaag het om die bevel van die koning te veronachtzaam nie. En die vraag is natuurlijk, zou ik en jij vermoorden? Als ik en jij voor zo'n keuze geplaatst moet worden om te kiezen tussen leven en dood, geloof of ongeloof, zou ik en jij die toets geslagen? Na 1933, zo vertellen hulle vir ons, het baie Duitsers letterlijk in vrees in hulle eie land geleef, elke lieve dag. Want als iemand gevangen is met zelfs die kleinste oortredingkie, was hulle onmiddellijk in een tronk of in een concentratiekamp gestopt. Dus het niemand kans gezien om die derde rijk uit te daag of te dwarsboom nie. En dit is precies die situatie wat jy in 634 voor Christus in Babylon gaat. You abide by the rules or you die. So eenvoudig is dit. Nou, ik wil vanmorgen my verstout hier te sê, broers en sisters, ek en jy besef nie aldag, wanneer ons wakker word en opstaan, hoe gelukkig en bevoorig ons nog in Suid-Afrika is, om te lewe soos wat ons lewe nie. Jare gelede was dit erg, maar vanmorgen kan ons met baie eerlijkheid sê, ons het nie skreiende en onmenselijke wette, wat vir jou en my verplig of verbied om dinge te doen of sekere dinge nie te doen nie. Nog niet. Je kan komen en gaan soos ons wil, ons kan kerk toe gaan, ons kan gloei, is vryheid van godsdienst. Maar in Babylon in 634 voor Christus was mense doodbang. Niemand was bereid om tegen die bevel van die koning op te staan, nie. Dit was een wet. Jy buig of jy sterf. Op een dag gebeurt daar iets, die orkest begint speel.
Allemaal klein en groot het onmiddellijk voor die beeld gekniel. Niemand het recht op blijft staan nie. Behalve drie jong mannen, nat achter die oren. Drie jong mannen wat in die koningse administratieve kantoren gewerkt het. Drie Joodse mannen, Sadrach, Mesach en Abednego. En je kan je voorstellen vanmorgen, duizenden mensen wat buig en drie wat soos vier seervingers uitstaan. En daarom is hulle gauw die geheime politie opgemerkt, aangekla en skuldig bevind. You abide by the rules, het hulle vir die jongens gesê, otherwise you pay the price. Nebukadneser was woedend. Eerst dreig hy die drie jong mannen, maar daarna is hy bereikt om met hulle te onderhandel. Hy sal hulle verskoon, oorsien, selfs vergewe, as hulle maar bereid is om voor die beeld te kniel. Erken my gesag, sê hy vir die drie jong mannen. Dat's 'n wet. Die wet verplig julle. Buig voor die beeld. Die sleutelwoord in hierdie drama vanmorgen is kompromis. Sadrach, Mesach en Abednego word gevra om een kompromis aan te gaan. Volgens HAD, die HAD woordeboek is een kompromis, een skikking waarbij elke kant iets toegee. Jy gee iets die prijs en die andere kant gee iets die prijs. En in die bezigheidswereld word baie kompromis aangegaan. Jy kom tot een besluit met iemand anders. En die persoon sê, ek is bereid om dit te betalen. Jy sê nee en uiteindelijk skik julle. Maar voor een Christen om een kompromis aan te gaan is een anathema. Dis een vervloeking. Want dit betekent jy gee jou geloofsoortuiging prijs. Jy is bereid om te sê, ek is nie heeltemal zeker van wat ek glo nie, so ek gee jou die helft toe. En dit is niks anders as een verloning nie. By die school sê die jong mense vir mekaar, ach kom nou jong, vat is een gereekie. Al die seuns op die hoërskool rook, wil jy nou anders wees as al die ander kinders? Of erger nog, ha jong, is jy dan nog so waar, maar nog een maagd? Jy is dan al 16 jaar oud. Alle meisjes van 16 het al geslaap met hulle kerels. Waar kom jy vandaan? En as jong mense aan hierdie groepsdruk toegee, het hulle een kompromis aangegaan as hulle vanmorgen sê, hulle is werkelijk kinders van die Here. Jy het jou hoë ethiese standaarde aangepas, dit prijs gegee, terwille van vrienden, terwille van populariteit, terwille van jou werk, terwille van jou collega's, terwille van die feit dat jy nie wil uitstaan soos een seervinger nie. Maar as jy dit doen, verloor jy as gelowige kind van die Here jou krag en jou integriteit. So dis baie koel en kalm, sê Sadrach, Mesach en Abednego vir die koning, dat hulle nie van plan is om voor sy beeld te buig nie. Hulle boodskap kom sterk en klokhelder deur, hulle mompel nie, hulle praat helder, allemaal kan hulle hoor. Hulle aanbid die God van Israel, hulle aanbid die enigste God, Yahweh, geen ander God nie, die vier oons kik hulle nie af nie. Vir sulke beginsel vastheid, vir so'n geloofsoortuiging, moet jy vanmorgen jou hoed afhaal. Die drie jong Joodse seuns is kompromisloos, onwankelbaar. Hulle geloof in God is nie onderhandelbaar nie. Nou, ons ken die rest van die verhaal, hulle is toe in die vuur oond gegooi, maar is op een wonderbaarlike wijze gered. Tot Nebukadneser is een verstomming natuurlijk. En uiteindelijk moet hy ruiterlik erken en toegee. Sadrach, Mesach en Abednego was bereid om hulle lewe te verloor. Eerder as om enige ander God behalwe hulle God te dien. En dit, lieve vrienden, you call integrity. Hierdie drie jong seuns was manne van inbors. Manne van ware karakter. En ek sê nou vanmorgen vir jou broer en suster. Dit het 'n skaars artikel geword. Dit het 'n skaars artikel geword selfs in die kerk. Selfs onder kerkmense, jy soek ware rotsvaste karakter by mense, en jy moet soms ver soek. Nie net in ons eie land nie, maar oor die ganse wereld heen, is mense se standaarde besig om al laar en laar te sak. Daar word gewoon net nie meer in 2016 'n hoë premie geplaas op dinge soos beginsel vastheid nie,
Daar word nie 'n premie geplaas op dinge soos eer en karakter. Jy moet deesdae ook baie seker maak in wie jy jou vertroue plaas. Wie die persoon is aan die ander kant met wie jy deel. Vooral as dit by jou spaargeldjies of jou pensioen kom. Baie mense word geswendel uit hulle laaste sent uit. Dat is hulle mense van in hulle senior jare. Mense sonder inbors of gewete. Ek verstaan, jy kan deesdae baie maklik in Gauteng jou verkeersboete laat verdwyn, mits jy bereid is om 'n R200 nootjie so ongesiens oor die toonbank te stoot. Nou as jy jou al hier aan skuldig gemaak het, of jy koop iets by iemand op straat wat jy vermoed, dit is 'n gesteelde ding, wil ek vir jou sê, vanmôre, onthou die dealer is so goed soos die steeler. Jou integriteit is op die spel. Dit is nie dinge wat kinders van die Here doen nie. Ons is nie deel van die skemas van hierdie wêreld en van hierdie land nie. Wanneer mense die dinge hoor en lees in die koerante wat jy deesdae lees en hoor, vra jy jouself die vraag af, waar is die onkreukbaarheid, die opregtheid, die beginselvastheid wat jy by mense, veral kerkmense en Christenmense soek? Hierdie drie jong Joodse manne het ware karakter geopenbaar. En die vraag vanmôre is, broers en susters, wat is karakter? Kom ek noem vir jou slegs enkele dinge wat uitstaan van 'n man en 'n vrou wat 'n stewige, rotsvas karakter het. En dan meet jy jouself vanmôre aan hierdie bepaalde standaarde. Eerstens is dit iemand met sekere beginsels en oortuigings. 'N mens, jonk of oud, wat nie bepaalde beginsels en oortuigings het nie. Vir so 'n mens moet jy uiters versigtig wees. Jy weet glad nie waar jy met so 'n mens staan nie, en so 'n mens draai homself in die rigting wat die wind omdraai. Dis iemand met vaste beginsels en oortuigings, is iemand wat nie omgekoop, afgedreig of verlei kan word om dinge te doen wat teen sy geloofs-oortuigings ingaan nie. Kom ons gedrink op 'n Sondagmôre lekker tee, eet 'n bietjie lekker scones daar by Willow Bridge. Sondagoggend 9 tot 10, dis die tyd wat ek voor die Here kom saam met ander kinders van die Here, dis my afspraak, dit is nie onderhandelbaar nie, dit is my oortuiging, dit is my beginsel. Nebukadneser kon met die beste wil ter wêreld hierdie drie jong manne nie in 'n kompromie inboelie nie. Ek haal my hoed af vir sulke jong mense wat op Stellenbosch, by Aitjie, Pretoria, waar ook al, op die kampusse, op die skoolgronde, sê dit is waarvoor ek staan, en vir niks anders nie, en ek sal nie 'n tree terug staan nie. Ek haal my hoed af vir mense vanmôre in die kerk, wat sê, dit is wat ons glo, ons sal nie hiervan afwyk nie, al sal die dood aan die voordeur klop. Ons het ons God vir wie ons dien, het hulle met 'n finale beslisheid gesê, hulle nee was nee. Iemand met 'n rotsvaste karakter is soos Martin Luther. Toe die Rooms-Katolieke Kerk om oor sy 95 stellings gedreig het en geëis het dat hy dit onmiddellik terugtrek. Was Martin Luther se antwoord, maak met my wat julle wil, maar hier staan ek, ek kan nie anders nie. God hoor my. Dit wat ek gesê het, het ek gesê. Man, dit is karaktervaste mense van die geskiedenis. Nou volgens Dwight Moody, daardie vurige Amerikaanse evangelis van die 19de eeu, en dis my tweede punt, is karakter dit wat jy in die donker is. Met ander woorde, wanneer niemand kyk nie, wanneer niemand jou sien nie, wanneer niemand jou kan opcheck nie, wanneer jy alleen is, wanneer pa of ma nie naby is nie, of die dominee jou nie kan hoor nie. Plato, die Griekse filosoof, het meer as 2000 jaar gelede die fabel vertel van die ring van Gyges. Dit is 'n ring wat jou onsigbaar maak die oomblik wanneer jy om in jou vingers sit. En Plato het geglo dat as mense onsigbaar kan wees, en ander mense dus nie sien wat hulle doen nie, hulle selfs die gruwelikste dinge sal doen, selfs al is hulle gelowige mense. Plato was reg.
Het jy al van die flieks gezien waarin die rovers een bank beroof? Wat is die heel eerste ding wat hulle doen, gewoonlik? Hulle gooi een lap of een sak oor die kringtelevisiekameras, of hulle trek balaklavas aan. Hoekom? Sodat hulle nie geïdentificeerd kan worden. Als jij niet geïdentificeerd kan worden, is je gezichtloos. Je is als het ware onzichtbaar. Zo is bij je mensen al bij je werkplekken uitgevangen. Want er denkt niemand anders zien hulle niet. Zo is politieleden al in die aanklagkantoren gevangen laat in die nacht, wat hulle sit te slaap terwijl hulle aan dienst is. Zo is klerken al gevangen met die hand in die til. Hulle het nie geweet van die private kameraatjie wat die baas laat installeer het nie, hulle is uitgevang. Nie, iemand met een rotsvaste karakter is voor en achter mense altijd diezelfde, want hulle weet, al sien niemand my raak nie. God sien my raak, Psalm 139, my opstaan en my lee, my kom en my gaan, dit is vir God nie onbekend nie. God kyk dwars deur my, en aan hom moet ek een dag verantwoording doen. Derdens, jy kom in die lewe in of met blauw of met groen of met bruin oë. Jy word daarmee gebore, maar jy word nie met karakter gebore nie. Ja, ek glo, klein baba mensie wat daar lê het al 'n persoonlikheidjie in wording. Maar karakter is iets wat deur die jare gevorm word. Mens kom toch nie die lewe in as 'n skelm of as 'n moordenaar nie. Goeie of slechte eienskappe is iets wat oor die jare in jou persoonlikheid gevorm word, sodat mense sê, jong ou Koos, jy moet maar pas op vir Koos. Jong, hy is 'n karakter op sy eie. Character is a choice, het John Maxwell by geleentheid gesê en hy is reg. Jy besluit op 'n gegewe oomblik in jou lewe. Ek wil een eerlijke en een oprechte mens wees. Mense moet my sien vir wat ek is. Dis 'n besluit wat jy maak. Dan werk jy daaraan. Jy sê, ek wil iemand wees wat ander mense altyd op kan pyl trek. Die dominee moet weet, sondags ek daar, ek help my die stoele uitpak, ek is in die kombuis, ek waar ook al is daar, sondags, ek is daar, mense kan op my staat maak, in die kantoor, ek is daar. Dan gee jy daadwerklik uitvoering daaraan. Jy beoefen dit, soos wat jy jou spiere oefen. Paulus skryf aan die jong Timoteus, en hy sê vir hom, oefen jou in die godsaligheid. Karakter is oefening in godsaligheid. Dit is soos jou karakter gevorm word. By die skool, by jou ouerhuis, sondag in die kerk, terwyl jy na die woord van God luister. Luister 'n bietjie wat sê die spreekedigter oor karakterontwikkeling. In Spreuke 27:17 sê hy, uister slyp uister. Vriende vorm mekaar. Nou luister jong mense. Jou close vriende, jou buddies, het 'n groter invloed op jou lewe en denkwêreld as wat jy dink vanmôre. En hierdie invloed wat hulle op jou uitoefen kan of positief of negatief wees. Vriende help jou om jou karakter te sluip sodat jy 'n sterk bruikbare instrument kan word. Iemand van nut en doel in die lewe. Daarom is vriende kosbaar. Daarom pas een mens vriende op. Daarom kuier een mens saam met vriende. Deel jy gedagtes uit, maar moet jy baie versigtig wees as jy jou vriende kies. Want hulle kan jy ook in die afgrond in help. George Santayana het by geleentheid gesê, "Don't have evil doers for friends. Do not have low people for friends. Have virtuous people for friends. Have for friends the best of men." En laastens, jy ontdek iemand se ware karakter gewoonlik in krisistye. Met ander woorde, wat het met iemand regtig sleg gaan. Want as so iemand die donker kant van die lewe tref, dan sien jy die ware karakter. Wanneer jou werk verloor, die geld in die huis opraak, wanneer kwale en siektes aan jou voordeur begin klop, hoe tree jy in sulke situasies en tye op? Vloek en skel ons, slinger ons verwyte rond, pak ons die skuldgerieflikheidshalwe op ander mense, dan sit ons 'n sak na as,
gee ons boedel oor, neem ons ons toevlucht na tydelike en valse oplossings, kom die lelike in ons na vore, wat pop uit, wanneer dit met jou sleg gaan? Of staan jy op en begin jy weer, want jy is beginselvas, jy laat jou nie onderkry nie. Is jy iemand wat leer uit jou swaar kry, jy word wijser, verstandiger, of val jy morgen oor morgen in precies diezelfde ou gate van die lewe, wat die type karakter eigenskap jy vanmorgen in moeilike tye? Is die dingen wat bij jou en my na vore kom in tye van teerspoed, goeie of slechte dingen, kom dan mooie dingen in jou na vore of die lelike dingen? En is jy in moeilike en slechte tye steeds een beginselvaste mens, wanneer die lewe jou in sy knyptang het? Sadrach, Mesach en Abednego het in die aangezig van die dood onwrikbaar bly staan by hulle geloofs oortuigings, net hulle drie, hulle kon op niemand anders aanspraak maak nie. Hulle het God nie verloon nie, en hy het hulle daarvoor geëer en geseën. Wanneer Paulus in die gemeente Galasië skryf, sê hy vir hulle, my kinders, ek verkeer van vooraf weer in geboortepyne oor julle, totdat Christus in julle gestalte verkry. Weet jy, een Christen is iemand wat karakter het, omdat Christus in hom woon. Sodat mense uiteindelik kan sien, dit is Jesus wat in daai man en vrou leef. Dit is karakter. Dit is geestelike karakter. J.R. Miller het op een keer gesê, al ding wat saam met roubeklaars van die graf af wegstap en weier om begrawe te word, is een man en een vrou se karakter. Sommige mense word baie gauw vergeet, een week na die begrafenis of verrassing, maand. Maar ander mense word lang onthou. Mense soos Sadrach, Mesach en Abednego se name is opgeteken. Mense soos Paulus, Johannes, Petrus, Johannes Calvijn, Maarten Luther en natuurlijk Jesus van Nazareth. Wat Suid-Afrika in 2016 nou nodig het, broers en susters, en ek weet jy sal sê, verbeterde ekonomie, nog meer reën, die landbou sukkel ensovoorts, en 'n ander leier in die land ensovoorts, wat ons in Suid-Afrika nou dringend nodig het. Dis manne en vroue, en jong mense, wat sê dat hulle aan Christus behoort, dat hulle in die Bybel glo, dat hulle aan 'n kerk behoort, dat hulle gesalfd is van die Here is, manne en vroue en jong mense, wat met integriteit leef. En vir die rest van die land en vir die rest van die wereld sê, dit is waarvoor ons staan, dit is wie ons is, dit is ons identiteit. Ons is onwankelbaar. Ons stel die voorbeeld. Mag dit waar wees van jou vanmorgen en van my? Want as dit nie is nie, is ek en jy vanmorgen deel van die probleem in 2016 in Suid-Afrika. Amen.